Maandag 25 Julie 2022. Een van die groot sake wat mense se lewens omvergooi, is die ongelykheid daarvan. Dit is selfs vir gelowiges waar. Billy Graham noem dit die geheimenisvolle, onbekende komponent van lewe. Reg oor die wêreld is daar sommige wat ly en ander met wie dit goed gaan. Daarom is die beste manier om die lewe te hanteer, die aanvaarding dat God alleen die hele prentjie sien en dat ek lewe aanvaar soos dit op my pad kom. Want ons weet dat hy God vir sy kinders omgee. Hoe doen 'n mens dit? Hier is 'n paar voorstelle vir vandag as die lewe nie vir jou sin maak nie. Leer af om hoekom en waarom te vra. Behalwe as jy dit ook in tye vra wanneer dit goed gaan. En dan is dit nie verwyte nie of 'n vraag wat ons deur mekaar maak nie, maar omdat ons wil weet hoe om God daarmee te dien. Romeine 8:28 sê, so sal ons dan weet dat alles wat God doen, ten goede meewerk vir die wat hom liefhet, die wat volgens sy besluit geroep is. Verder moet ons ons oë op die prys hou, dat God mense wel beloon wat volhou om hom te dien. Filippense 4:7 beloof dit, en die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Hou ook uit en aan met geduld. Iewers breek die lewe vir 'n mens oop. Mag die Here julle gedagtes aanraak, sodat julle heeltyd sal fokus op God se groot liefde. En mag julle dan ook verstaan wat Christus alles vir ons opgeoffer het, sodat julle ook entuit agter hom kan aanstap. 2 Tessalonisense 3:5. En ten slotte moet nooit bitter word nie. Vir mense wat dink die lewe is 'n vyand en nie iets om te geniet en daarin te groei nie, raak alles naderhand te pyn en depressie is dan ons voorland. Wat gaan jy vandag met jou vrae en opstand oor die ongelykheid van die lewe maak? Bid saam met my nou vir sinvolle lewe, ten spyte van die ongelykheid van die lewe. Here, laat my vandag wel vra, hoekom ek, of hoekom nie ek nie, sodat U plan vir my lewe kan ontvou en ek vrede en selfs vreugde kan beleef. Amen.